vat en ons park lekker maak, is die verskeie sport- en kultuursoorte. By ons sport het ons rugby, tennis, cricket en hokkie en by ons kultuur het ons ainos, revue, redenaars en selfs koor. Dis kom en ons lekker is. Kom ons hoor wat my vriend Ethan te sê het. Hallo Ethan, hoe gaan dit vandag? So Philip. Goed, goed. Vandag wil ek vir jou 'n vraag maak. Wat maak Laerskool en ons park verfrissend anders? Wat Laerskool en ons park verfrissend anders maak, is die goeie akademie en sport en kultuur wat ons het. Ons het onderwysers wat ons na skool help met alle akademie en sport. Dis hoekom en ons park verfrissend anders is. Kom ons hoor by Lelani hoekom sy so dankbaar is vir en ons park. Hey Lelani, hoekom is jy dankbaar vir Laerskool en ons park? Ek is dankbaar vir Laerskool en ons park, vir die akademie, sport en kultuur wat so goed is. Saam met dit is daar oulike juffrouens en menere. Nou gaan ons by Carlien gaan hoor hoekom sy lief is vir en ons park. Carlien, hoekom is jy lief vir Laerskool en ons park? Ek is lief vir Laerskool en ons park omdat die akademie so goed is en omdat die onderwysers so oulik is. Ek is ook lief vir Laerskool en ons park omdat die sulke oulike maats is met die mooiste harte. Laerskool en ons park is meer as net 'n skool. Dit is 'n plek waar God regeer en waar kernwaardes van respek, liefde, geloof, integriteit en uitnemendheid elke dag uitgeleef word. Hier begin jou kind se reis van groei, geluk en balans. Laerskool en ons park, die perfekte plek vir jou kind.